So kom ons begin by die olifant in die kamer. Nee, ek neem maar my bril. So 40 het my kom haal. So ja, maar ek moet sê, it's a vast improvement. Nou kan ek weet dat julle is daar. Ek hoef nie net staat te maak op 'n rinnik of 'n lag of enigiets soos dit nie. So, vriende, wat 'n voorreg vir my om vanoggend weer saam met julle te kan kuier en saam met jou te kan reis, en dit bly 'n voorreg, nommer 1 vir my om saam met julle te kan reis en hier te kan wees. Dit bly 'n voorreg vir julle om ook hierso te kan wees, nê, dat ons die vryheid het om by mekaar te kan kom en 'n lewende God te kan dien en om saam as 'n gemeente en as 'n familie te kan groei. En van julle besoek ons vanoggend, van julle kuier net by ons en ons wil vir julle sê baie baie welkom. Ons 'n klomp mense wat ingeskakel is en vir julle daar by die huis, baie baie welkom. Is lekker ook dat julle saam met ons kan reis en wat 'n voorreg, nê, wat tegnologie ook vir ons bied. Maar dis 'n voorreg want saam gaan ek en jy reis vanoggend. En ons gaan leer hoe om hierdie ding wat ons die lewe noem, nê, wat so onvoorspelbaar is, wat soms so onregverdig is, maar tog so lekker. Hoe om hom beter te doen en hoe om hom te leef soos wat God beplan het om ons moet leef. Ons is besig met 'n reeks wat gaan oor hoop. Dit gaan oor hoop en in hierdie reeks het ons al so 'n bietjie stil gestaan by die hoop wat die Heilige Gees gebring het. Toe die Heilige Gees uitgestort is, het hy alle mense toegerus met gawes en talente. En wanneer die Heilige Gees binne my en jou leef, dan is daar gawes en talente. En ons het stil gestaan by die gedagte dat elke liewe een van ons het 'n gawe en 'n talent ontvang. En hoe ek en jy eintlik daai gawe en daai talent moet gebruik om God se koninkryk verder te vat. Dat wanneer ons daai gawe en daai talent gekry het, was dit nie eintlik so seer vir my soos wat dit eintlik vir die mense in die wêreld om ons is nie. Ons is 'n bietjie stil gestaan by die gedagte dat die Heilige Gees die vermoë het om ons te verander. Nee, maak nie saak waar jy jouself bevind op jou reisie, maak nie saak hoe droog jy al gemaak het nie, maak nie saak wat jou bagasie is nie, maak nie saak waar jy jouself nou vind nie. Dat wanneer ek en jy na God toe kom, wanneer ons toelaat dat hy in ons werk, dan verander hy ons lewens. Hy verander ons sodat ons daai persoon kan word en kan wees wat hierdie wêreld 'n beter plek kan maak. En werkloosheid is. Vol pyn is. En ek is seker as ek jou moet vra, dan gaan ons die hele dag hier so staan as jy moet by hierdie stellings aanlas. En soos wat ek dit opnoem, dan sit jy daar en jy voel dalk bietjie kwaad, jy voel hartseer, jy voel teleurgesteld, jy voel depressief. Van julle sit dalk miskien daar en jy's agterdogtig. Jy sit en jy dink, waartoe is hierdie bees op pad? Waartoe is hy op pad? Waarmee is hy besig? En soos wat ek gesê het, bly by my, want ek is iewers heen op pad. Dalk miskien binne in jou is daar sekere goed wat getrigger word. En jy's kwaad en jy's ongelukkig. My vraag vir oggend aan jou en aan my is: wat is God se plan? Wat is God se plan en sy antwoord op hierdie probleme? Wat is sy plan vir hierdie gebroke wêreld? Nou omdat julle hier so in die kerk sit, dink ek het julle die antwoord, nê? Nee. Ek het een keer gery agter 'n kar, meer 'n bakkie. O, bakkie. Geroeste bakkie. Exhaust. Opiteer. Weet, bakhak. Ek sien 'n ou wat met daktyp het hy sy deur vasgeplak. Hy klim seker maar aan die ander kant uit. Ek is nie seker of haar stuurwiel was nie, maar agter op hierdie bak is 'n sticker wat gesê Jesus is die antwoord. En hy's reg. Hy's reg. Die antwoord op hierdie probleme en die antwoord vir hierdie gebroke wêreld is Jesus. Jesus is altyd die antwoord, nê? Nee, hy's altyd die antwoord. Maar wat van Jesus? Wat van Jesus is die antwoord? Jy sien, sy lewe is die antwoord. Nê, nee, hoe hy geleef het, het hy gekom om vir my en vir jou te wys hoe ek en jy moet leef. Sy hart is die antwoord. Sy dood is die antwoord.
Maar ek vermoed dat daar 'n tweeledige plan van God af. Jy sien die eerste begin van die plan en wat die plan in werking gesit het, is Jesus. Maar ons het 'n tweede gedeelte. En ons vind dit in Matteus 28 vers 19 en 20. En ek lees in die Nuwe Lewende Vertaling, het sê, gaan dan maak al die nasies my disippels en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Leer hulle om alles te gehoorsaam wat ek aan julle opgedra het en weet verseker, ek is vir altyd by julle tot aan die einde van die wêreldgeskiedenis. Jy sien ons, dis tweeledig, die een is, die begin is Jesus, dis die begin, dis wat alles in werking gesit het, maar ons het tweede gedeelte van die plan en daai gedeelte is dat ek en jy by die huis is deel van God se plan vir hierdie wêreld. Ons is deel van die antwoord vir hierdie wêreld. Elke liewe gemeente wat vanoggend by mekaar kom, glo ek is deel van God se plan. Ja, hulle doen kerk anders as wat ons dit doen. En ek verstaan dit nie, maar die bottom line is wat ek weet is dat hulle doen dit en hulle is lief vir God en hulle is besig om te doen en hulle is deel van die plan van God. As Bill Ibles en Craig Rochelle wat sê, the local church is the hope of the world. The local church is the hope of the world. Wie is die local church? Impetus is a local church. Ek en jy is the local church. En ons is hier, geroep deur God, in die lewe geroep deur God, sodat ons kan hoop bring. Ons het 'n doel en ons het 'n roeping. Hoe kan ons dan seker maak dat ons daai roeping uitleef? En hoor gou-gou vir my, want voordat jy besoek dalk, jy's hier van 'n ander gemeente, 'n ander stad, wat dit ook al wees, ek praat nie net met Impetus nie. Yes, ek praat met ons. Maar as jy deel van 'n gemeente is, dan is jy deel van the local church. En ons het 'n rol om te speel. Nee, ons is sout en ons is lig, ons is geroep om dit te wees. Hoe kan ons seker maak dat ons daai roeping uitleef as 'n gemeente? Hoe kan ons begin om hoop vir 'n realiteit te maak? Wel, nommer 1 is ons het die Heilige Gees nodig, nê? Nee, ons het die Heilige Gees nodig want ek weet nie van jou nie, maar ek kry dit nie op my eie reg nie. Ons te veel kere wat ek baie hard probeer en te veel kere wat ek op my knieë moet gaan en sê Here, ek het weer eens geval. Ek het dit weer eens nie reg gekry nie. Dit wat ek wou doen het ek nie en dit wat ek nie wou doen nie. Ek het dit alweer gedoen, Here. Ons skrifgedeelte, nê, deur die krag van Jesus, nê, is ons tot alles in staat, nie deur my eie krag nie. So hoe kan ons seker maak dat ons as 'n local church dit regkry? Die skrifgedeelte by wat ek wil stil staan, is daar in Handelinge 2 vers 42 tot 47. En vir ons om dit reg te kyk, dan is dit nou soms goed om terug te gaan na die eerste gemeente toe. Nê, daai gemeente daar aan Jerusalem. En julle kan met my volg, dit is op die Nuwe Lewende Vertaling, en ek hou van die opskrif, in die Nuwe Lewende Vertaling, sê die eerste gemeente in Jerusalem, 'n besielende voorbeeld. En dan sê, hulle het, hulle volledig gewy aan die leer van die apostels, aan die versorging van mekaar, aan die gemeenskaplike maaltye en aan gebede. Diep ontzag het oor elke persoon gekom, en die apostels het baie wonders en wondertekens laat plaasvind. Al die gelowiges het gereeld by mekaar gekom en hulle het alles wat hulle besit het met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die maaltyd van die Here gevier en hulle kos met jubelende blydskap en in alle opregtheid geëet. Hulle het God deurentyd geprys en die goedgesindheid van die hele volk geniet en die Here het elke dag mense wat verlos word by hulle gevoeg. So as jy die gedeelte lees en ons lees van die eerste gemeente, dan lees ons dat daar was iets gewees wat hulle besef het en wat hulle gedoen het en omdat hulle dit gedoen het, omdat hulle dit geleef het, daai roeping wat hulle gehad het, wat Jesus hulle mee gelos het, wat die Heilige Gees in hulle kom plaas het, het hulle begin om die wêreld om hulle te verander, nie waar nie? Hulle was daar in Jerusalem, nie almal was opgewonde oor hierdie nuwe beweging nie, maar omdat hulle dit gedoen het, het daar meer en meer mense hoop gevind.
Meer en meer mense vryheid beleef, meer en meer mense value in hulle lewe gekry en 'n waarlike verhouding met God beleef. En daarom, as ek en jy en ons as gemeente dit wil regkry, dan is dit nodig dat ons dalk miskien daai gemeente as 'n spieël gebruik. En bietjie leer en kyk, wat het hulle gedoen? Wat het daar gebeur? En een van die goed wat vir my uitgestaan het in hierdie gedeelte, is hulle het voluit gegaan. Hulle het voluit gegaan, hè? Die woord wat daar gebruik word, die woorde is volledig gewy. Hulle was volledig gewy. Dis die werkwoord in daai gedeelte. Hulle was volledig gewy. As ons dit moet vertaal, dan kan jy dit vertaal met volhart of dat hulle het voluit gegaan. Hulle was toegewy gewees. Hulle het nie teruggehou nie. Hulle was boots and all was hulle in dit, nê? Waarin het hulle voluit gegaan? Waarin het hulle voluit gegaan? Hulle het voluit gegaan in die leer van die apostels. Hulle het voluit gegaan in die leer van die apostels. Jy sien vriende, hulle was gretig om te leer. Ek dink die voordeel wat hulle gehad het en die nadeel wat ons soms het, is vir hulle was dit nuut. Alles wat besig was gebeur, was nuut gewees. En ongelukkig vir ons, is baie van ons kom al soveel jare saam met die woord en met die kerk, dat ons gretigheid om te leer het verdwyn, want ons weet mos, ons ken dit mos. We've got it. Been there, done that. Het al hierdie preekie gehoor? Sê, hulle was gretig om te leer, en ek is jammer as ek op jou tone trap, maar dis nodig, nee, want dis hoe jy leer om te dans. En te beweeg. Hulle het nie gekom en daar kom sit, en kom luister wat Petrus te sê gehad in die ander apostels en beoordeel en gesê, ja nee, ek kan sien hy het mooi voorberei hierdie week. Yes, nee, David, wel, oh, hy het te veel Engels gebruik. Ja, pom. Hy het nie dit gedoen nie. Hy het nie gekom om te beoordeel of die band een fout gemaakt het, uit key uitgespeel het en of die PowerPoint dalk miskien verkeerd was en die persoon van die multimedia te starig was nie. En die klank was nie hard genoeg gewees of te sag of wat ook al en die koffie was te koud of te warm of wat het maar. Hy het gekom met die hart om te leer. Hy het nie gekom om te kyk of Leslie en Lynette en of Andre en Aubrey en Bram en Steve-o of wie ook al daar is nie. Nee, want joh, hy preek vir oggend. Het was nodig, as Steve net nie was om dit te hoor. Ja. Want hy gaan hier een moeilike tyd, hy het nodig om hierdie preekie te gehoor het. So jammer, hy was nie in die Natasha, weet jy, as hy net nie so was. Het my interessant hoe baie preke altyd vir iemand is wat nie was nie. Ek verstaan het nie. Ek preek vir mense wat hier is. Steek maar die ouwens op by die huis. Dan het julle ingeskakel, hierdie preek vir julle. Nie vir hierdie ouwens nie. Sien, hulle het gekom en gesê, spreek jyre, die diensknegte luister. Praat met my jyre, wat wil jy vanoggend vir my, hierdie gedeelte sê, wat ek al 50 keer gehoor het, elke jaar, wat is daar niet vir my, en wat moet ek leer vandag? En dan wat hulle gedoen het, is hulle dan gehoor, hulle die antwoord gekry, en hulle het volgens dit begin leef. Waarin het hulle nog voluit gegaan? Hulle het voluit gegaan in die versorging van mekaar. Sien, hierdie nuwe kerk het so nuwe verhoudings wat gebeur het, nê? Ons nuwe verhoudings. Ewe skielik het vrouens 'n stem gehad. Ewe skielik was kinders belangrik. Ewe skielik was slawe en vry mense en ryk mense en arme mense en Jode en nie Jode. Daar was 'n community. Is amper asof hulle begin het om te sê, almal is welkom. Niemand is perfect nie, maar deur God en wat Jesus aan die kruis gedoen het, is enig iets moontlik. En ewe skielik in hierdie nuwe verhoudings het hulle begin om te gee vir mekaar. Begin om te gee vir mekaar. Hulle het nie gekom en gesit en gekyk vir Petrus en die apostel gesê het, ja, julle sal moet rarig begin om te gee. Nee, hier is baie mense wat hulp nodig het nie. Nee, as ons lees, dan sien ons die mense het verantwoordelikheid vir mekaar gevat. Hulle het werklik vir mekaar begin omgee. Hulle het selfs so ver gegaan om van hulle self te ontneem.
hulle eie gerief weg te gee, sodat die wat in nood het, om hulle nie behoefte het nie. Die Bybel sê vir ons, hulle het selfs hulle besittings verkoop, en vir die gegee wat nie het nie. Dis omgee. Dis omgee. Waarin het hulle nog steeds voluit gegaan, in die gemeenskaplike maaltyd, sê dit vir ons. Ons lees dat die gelowiges het elke dag by mekaar gekom, vir die gemeenskaplike maaltyd. Hierdie maaltyd wat in die aand gehou is, hierdie groepe mense, hierdie klomp mense het by mekaar gekom, en ek wil amper sê, dis amper asof hulle in omgee groepe, in ander gemeentes is dit ook selgroepe, of huiskerke, of wat het mag wees, dis amper asof hierdie ouens in omgee groepe begin by mekaar kom het, belangegroepe begin by mekaar kom het, en hulle daar begin het om vir mekaar om te gee. En Impetus het ons omgegroepe. En daarom is dit vir ons belangrik, dat jy in 'n omgegroep moet betrokke raak. Vir twee goed. Nommer 1 is, sodat jy kan versorg, sodat jy jou roeping kan uitleef om te versorg, nee, versorg mekaar. Maar nommer 2 is ook, sodat jy versorging kan kry, maar dat jy ook saam kan groei, saam die lewe kan doen. Hulle dageliks met mekaar gekom. Saamgekeer en omgegee. Dis daar ook wat die meer welgestelde lidmate vir die armer lidmate gesorg het. Daarom het ons groepe. Daarom het ons een keer 'n maand het ons 'n koffiekeier. Wat hier gebeur, waarom mense is wat dalk nie in groepe by mekaar kan kom weekliks, sê, want dit is net te moeilik, waar die ouer mense by mekaar kan kom en hulle saam kan kuier en kan koffie drink en net 'n lekker tyd het. En so kom ons, een keer 'n kwartaal as gemeente, 'n fees hou. Wanneer ons nuwe familie verwelkom, wat gesê het, hier is 'n plek waar ek voel die Here my nou geplaas het, dan hou ons 'n fees en dan kuier ons al buite, nee, sodat ons 'n verhouding kan leef. Dis hoekom ons koffie het en is lekker. Slekke koffie, hoor, rarig. As jy eerste keer hier is, drink koffie, rarig. Yes, dit is verniet ook. Waar krijg jy iets wat verniet is? Dis jy doen nie. Slekke koffie. Maar hoekom is die koffie daar? Hoekom is die straat die droom gewees? Hoekom is die straat die eerste ring wat op die plan opgetrek was? Sodat mense in verhouding kan leef. Sodat mense in mekaar se lewens kan betrokke raak. Dis hoekom. So dat wanneer jy daar instap, jy welkom voel, en jy kan voel, hier is die Here, die Here gaan met my werk, ek is welkom hier so. Ek is nie perfect nie, maar hier is iets moontlik, want die Here is hier. Waarom het hulle nog voluit gegaan? Hulle het voluit gegaan in gebede. Hulle het voluit gegaan in hulle gebede. Het is belangrik dat mens moet saam bid. Hierdie vlaggies, jylle het gesien by die huis, ek gaan nou, is ver dan toe. Pens is baie keer in die pad. Hierdie vlaggies, kom doen ons dit. Doen ons dit net so dat ons die diens kan volmaak. Nee, ons doen dit, want hierso is waar mense kom en hulle sê, bid vir my. En ons as 'n familie, ons as 'n the local church kan kom en ons kan mekaar opdra in gebede. En ons kan vir mekaar bid, en wanneer die Here deurkom, en wanneer die Here 'n wonderwerk doen in iemand se lewe, of wanneer die Here spreek, dan kan ons dit saam celebrate ook. Hierdie gebedsversoeke word deurgestuur aan ons groepe, aan gebedsgroepe. En as jy saam wil bid, en as jy deel van so 'n groep wil wees, asseblief by die inligtingstoonbank, los jou naam. Ons sit jou graag op dit. So week of wat terug het ons as leierskap, het ons 'n gebedsdag gehou. Die span, saam met ons ouderlinge en die bestuur en ons omgegroep leiers, so die leierskap van die gemeente het so bietjie saamgekom, want weet julle, is my lekker om vanoggend te kan getuig, dat die Here is besig om by te voeg by ons familie. As mense wat kom en sê, dis lekker hier so, ek vind die Here, ek vind verhoudings, en ek voel dat die Here wil my hier gebruik, hy wil my hier plant nou.
En ons tweede diens is op hierdie stadium so 80 na 85% vol. Die spasie raak bietjie min na die tienerdiens, is ons gesinsdiens vir julle wat dalk miskien kuier, was ons kinderkerk is lekker vol en is lewendig daar en die kinders geniet dit en is baie lekker, maar wat ons besef is die wolk en die vuurkolom is besig om te beweeg. En ons is besig om te ervaar dat die Here vir ons sê, dis tyd dat daai tydelike muur 'n permanente muur daar agter moet wees. Dis tyd dat ons moet beweeg, dat ons moet oopmaak, dat ons moet klaarmaak. Dit wat hy begin het, 'n klomp 10 jaar terug, dit wat hy begin het, is tyd dat ons nou begin om verder te beweeg en dit klaar te maak. En ons het so 'n bietjie saam gebid en om regtig net die Here se stem te hoor, is dit ons of is dit die Here? En daar was 'n klomp planne en 'n klomp idees en die amazing ding van die Here is dat wanneer jy hom soek, dan vind jy hom. En ons het saam gebid en die Here het gepraat uit verskillende mense uit. Wat hulle ervaar het, wat hulle gehoor het by die Here en ons het gehoor dat die Here sê, maak reg, dit wat ek gedoen het, gaan ek weer doen. En dit wat ek gedoen het en die getuienisse wat julle het, daar's 'n klomp nuwe familielede wat ook sulke getuienisse gaan hê. Want hulle gaan saam op hierdie geestelike reis gaan, hulle gaan saam op hierdie vrygewigheidsreis gaan. En daarom gaan ons binnekort, en ek noem dit vir jou, gaan ons gebedsdae hou. Waar ons die Here se stem gaan hoor en wanneer ons daai dae uitroep, wil ek jou nooi, kom bid saam met ons, kom hoor saam die Here se stem oor die pad vorentoe. Nog iets wat vir my uitgestaan het is, hulle was eensgesind. Hulle was eensgesind geweest, nê? Die 83 vertaling sê daar in vers 44 sê al die gelowiges was eensgesind. Wanneer ons saam is, een is, kan ons vorentoe gaan. Die duiwelse taktiek was nog altyd gewees om divisie te bring, nê? Sodra hy onmin kan saai, dan wat doen hy? Hy hou ons so besig om die vure dood te maak en almal te probeer op dieselfde bladsy kry dat ons kan nie vorentoe gaan nie. Hulle was eensgesind. Vriende, ek en jy, ons is deel van die local church en die plaaslike gemeente en ons is deel van waar ons onsself geplant is. En dan wanneer ons daar geplant is, moet ons besef dat dit gaan oor een persoon. Dit gaan oor Jesus Christus. Dit gaan oor Jesus Christus wat ons almal saambind. Daarom het ek vroeër gesê, hier is 'n klomp verskillende gemeentes en hulle is besig om te doen wat hulle ervaar die Here hulle voorgeroep het. En daarom is dit nie my plek om hulle te kritiseer of te wil voorstelle maak nie. Hulle moet doen wat hulle voel die Here hulle voorgeroep het. Maar ons as gemeente, ons het nodig om seker te maak dat ons doen wat God ons voorgeroep het. Dat ek en jy, nie net as 'n gemeente nie, maar as 'n volgeling van Christus, seker maak dat ek doen waarvoor God my geroep het. Jy doen waarvoor God jou geroep het. Maar saam, wat ek agterkom, is die Here plaas ons saam en hy vat ons in dieselfde rigting. Daarom is daai gemeente in Jerusalem is geken deur hulle eensgesindheid, hulle mededeelsaamheid en hulle onderlinge liefde vir mekaar. Baie kere vra mense my die vraag, is kerk nog nodig? Is dit nog nodig? Is die kerk nog relevant? En soms moet ons onsself in die spieël kyk van die eerste gemeente in Jerusalem. En vir onsself die vraag afvra, Impetus, gemeente, leef julle nog julle waardes? Want almal is welkom. Niemand is perfek nie, maar by God is enigiets moontlik. As Christen moet ek myself afvra, is ek leerbaar? Is ek nog leerbaar? Kan die Here my nog leer en my gebruik? Moet ek myself afvra, is ek eensgesind of soek ek net die hele tyd fout? Versorg ek? Of wil ek die hele tyd versorg word? Is ek 'n contributor of is ek 'n consumer? Fees ek saam? Bid ek saam? Bid ek vir my gemeente?
Bid ek vir my broers en susters, bid ek vir my leierskap. Tydens Jesus' bediening, het hy die wet so mooi opgesom, met die woorde van liefde vir God, en een liefde vir jou naaste soos jouself. In sy gelykenisse en sy bediening, onderstreep hy herhaaldelik hierdie belang van liefde vir ander. Vir Samaritane, vir armes, vir siekes, vir vreemdelinge, vir vrouwe. En wanneer ons lief het, dan is ons gehoorsaam aan God. Dan is ons gehoorsaam aan sy opdrag. Om nie lief te hê nie, maak ons arrogant en hoogmoedig. Dis Jakob Strydom wat skryf en sê, die teenoorgestelde van liefde is nie haat nie, maar is selfsug. Wanneer jy nie lief het nie, dan ag jy jou naaste se lewe minder waardig, minder. Is nie die moeite waard om te gee nie. Jesus se boodskap aan sy disippels was, gaan na almal toe. Nie net die wat jy van hou nie, soos jy is nie, gaan na almal toe. Jy is nie belangriker, is wat hy probeer sê het vir sy disippels en vir my en jou volgende, jy is nie belangriker as die arme en die sieke en die slaaf en die gevangene en die onrein en die heiden nie. Jy is nie hier vir jouself nie, jy is hier vir ander. The local church is the hope of the world. En ek en jy, waar ook al ons onsself vind, is daar geplant om 'n verskil te maak. Om 'n rol te speel. Daarom is jy toegerus met gawes en met talente. Daarom, so seer so wat het was, of dalk mag wees, het teespoed oor jou pad gekom. Hartseer het aan jou deur kom klop, maar die Here het jou deur gevat, so dat jy die ondervinding het, van een dag, gaan jy in die spieël kyk, want dan gaan iemand instap, wat deur jou reis is, of wat besig is om deur jou reis te gaan. En die Here het jou nodig om vir daai persoon te kan sê, I've got you. Ek het jou. Jy gaan het maak. Daarom het die Here jou toegerus met talente so dat jy kan kom dien. Met vermoëns, met resources. Nie vir jouself nie. Nie vir jou eer nie. Maar vir 'n klomp mense daar buite wat seer en uitgeworp is. Vir 'n klomp mense daar buite wat hopeloos is. En voel daar is nie 'n ander plek, 'n ander manier nie. Wat op 'n plek kom waar hulle self hulle lewe wil neem, want hulle voel daar is nie ander nie, ander manier nie. Daarom is ek en jy toegerus, sodat soekende en hooplose mense weer hoop kan vind, en sodat hulle kan groei in betekenisvolle verhouding, met God, met hulle self, en met mekaar. In die band gaan ons nou lei in 'n ongelooflike sang, en ek wil jou vra dat daar waar jy is, die Here praat met jou, ek is seker hy het, hy wil, terwyl hy die song speel, ek wil hê dat jy na die woorde sal luister, ek wil hê dat jy jou hart sal oopstel, en sê Here, spreek Here, want u diensknegt luister. Every secret, every shame.
jou vra as jy reg. As jy reg om jou rol te vertolk wat die Here jou voorgeroep het. As jy reg om voluit te gaan. Voluit te gaan in jou eensgesindheid, voluit te gaan en reg te wees om te leer, saam te bid, vrygewig te wees met wat jy het, saam met mense feest te vier en in soveel liefde saam te leef sodat die wêreld daar buite kan kyk na jou en saam met wie jy is en hulle die liefde vir mekaar kan sien sodat hulle geïnspireer en nader getrek kan word. En as jy reg is daarvoor om jou rol te vertolk as Christus volgeling, dan wil ek jou vanoggend vra, wil jy nie saam met my staan terwyl ek 'n gebed vir ons doen nie? Here, volgende, kom ons na u toe. En Here, van ons is reg en van ons is nog onseker en dis okay, Here, want u werk met ons. Here, ons wil volgende kom en ons wil onsself oorgee aan u. Here, ons wil kom en ons wil vanoggend sê, Here, dat U het ons gemaak met 'n spesifieke doel in gedagte en ons is deel van hierdie local church. En Here, waar ook al U ons geplant het by ons werke, wanneer ons by skool is, wanneer ons in die winkels is, Here, help ons dat ons ons lig sal laat skyn. Help ons dat ons in soveel liefde sal leef, dat ons so vrygewig sal wees. Help ons dat ons so biddend sal wees, Here, dat die liefde wat ons vir mekaar het, maar die liefde wat ons vir 'n gebroke wêreld daar buite het, laat dit so aansteeklik sal wees dat hulle sal nader kom. En laat hulle dan die antwoord sal vind. Die mooiste naam van alle name, die naam bo elke naam, Jesus Christus. Here, dankie vir u genade en die grootheid. Dankie dat u reguit strepe trek met 'n klomp kromstokke. En vanoggend kom ons en ons plaas ons in u hand. Here, as daar in ons lewens nie eensgesindheid is nie, as ons nie vrygewig is nie, as ons nie leerbaar is nie, dan vra ek Here dat U sal kom werk met U Gees in ons. Dankie vir U liefde, dankie vir U genade, dankie vir U grootheid. Ons is lief vir U. En dankie dat U vir ons lief is. En ons almal sê amen. Hier is nie beplan nie. Deva, kom ons sing hierdie sang weer. Is dit reg? Ons sluit ons af met hierdie sang. Kom ons sing dit. Ons sing lekker. Ons gaan uit. Ons drink koffie. Ons lewe in verhouding. En mag julle 'n mooi week hê. Jesus came to save.